Ek het Willie Jacobs. Ek is 'n nuwe teeler in die Brahman bedryf en ek boer van in Rustenburg omgewing. Ek het in 2016 aangesluit by die Brahman Genootskap en my stoet geregistreer. Die droogte was 'n groot oorsaak van dit gewees. Laat ek besluit het om my kommersiële kudde kon ek nie meer verder uitbrei nie as gevolg van die weidingskaarste en daar het my stoet geregistreer om waarde toe te voeg. Die Brahman is vir my 'n goeie keuse gewees met die feit dat dis 'n geharde beest wat goed aard in my omgewing. Ons het 'n strawwe omgewing wat siektes betref, erge hardwater area en die weiding is ook 'n redelike klipperige weiding waar Brahman koeie baie goed presteer. Ek het in 2016 toe ek die stoet begin het ook dadelik begin om aan skoue deel te neem. Ek wil altyd op hoogte wees, jy weet, van wat in die bedryf aangaan en meet graag my diere op skoue. Die blootstelling is ook vir my baie goed en dis altyd besonder, jy weet, om diere te meet teen mekaar op skoue en dat jy weet jy is op die regte pad.